Goeiemôre, goeiemôre, 'n heerlike maandag. Ek hoop julle naweek was net so lekker gewees. Ons het 'n goeie begin vanoggend sover. Ek het al lekker vars koffie, my tweede ene vanoggend en ek is almal reg vir die dag. Welkom vir almal Jossie, Felicity, Henry, Vanessa, Hendrik. Lekker om vir julle te sien James, Gerard, Piet. Stuur groete vir Nikki asseblief. Elsie, Cicely, lekker om vir jou ook te sien. Amy, Kathy, Jolandi, Koos, Juanita, welkom, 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 so lekker, en die ouens wat net gelike het, of net inskakel vanoggend, lekker om vir julle ook hier te sien, baie welkom vanoggend, vriende, gister by ons, Liggies Kerk Takeover, was dit nie nou een feest gewees, en dit was so, so, so lekker gewees, Lea somme uit haar kassie uit gewees, en so lekker was het gewees, julle kan gerus op ons online link gaan klik en sommer net sien hoe die gees daar was en hoe die vibe was. Dit was sommer net so, so lekker gewees om allemaal daar te sien en saam te kan keier. Vriende, vanoggend is dit my so belangrik en dit voel my so half, dit is die laaste week, twee weke, wat hierdie net heeltyd by my bly. En dit is nummer 1, is dit heeltyd ons met mekaar herinner aan Godse goedheid, soos Josua wat teruggekyk het en keer op keer gesien het, dat God by ons is, dat God met ons is, die heel tyd by ons is en met ons is. En dan, die ander een is net te sê, ek is by julle. So die een om te herinner en die een om te besef, ek is by julle. En dit word so die heel tyd vir my geherinner. Gisterse preek, by ons klassieke diens, was het juist al gewees, soek God in alles, en ons bykie na spreke gekyk, en dit was net so goed gewees om te sê, ons moet God gaan soek in alles, en ons het nie die wysheid en pag, wat net uit onsself uitkom nie, dit kom van God af, God is die een wat ons rig en lei, en daarom vanoggend ook, lees ons saam Josua, en is my so interessant, dat die gedeelte ook, die gedeelte is waarmee Josua se verhaal begin ook, maar dwars deur die Bybel, klink die refrein van Godse trouwe liefde, ek sal jou nooit verlaat nie, ek is by jou, ek red jou, ek ontferm my oor jou, hoe kan ek jou prys gee, my liefde brand te sterk, sien elke dag, is God, sy trouwe liefde by ons, dier moeilike tye, is hy by ons, in tye van smart, is hy ons trooster, ek het vrydag saterdag een begrafnis gedoen, en dit was my net weer so opvallend geweest, dat God ons nie alleen los nie, dat selfs nie die skadu van die, of die dal van dood skadu weer, is hy juist daar, so hy maak seker dat ons al deurgaan, dat die dood nie die laaste sê op ons het nie, maar dat hy ons deurvat, maar, en is die groot maar, die kees hulle elke dag geniet voor ons deur, gaan ek luister en hoor hoe God vir my sê, ek is by jou, hier is ek, of wat gaan ons doen? Ek weet nie hoe jou week vanoggend lyk nie, en ek weet nie wat die goed is wat vanoggend in jou gedagtes rondmaal nie. Ek weet nie wat wag vir jou die week nie. Maar hoor vanoggend, dat hierdie kese vanoggend weer nie vir my en jou deur lê, dat ek en jy die kese het om te kan sê, Here, hier is ek. Hier is ek, Here. Wil jy nie vanoggend so in jou stilte tyd net weer vir Here sê, Here, hier is ek. Gebruik my, kom werk deur my, weet dat God by jou is, ongeag jou omstandighede,
God is bij jou. Ik lees samen met jullie Joshua 1, vers 5 tot 6, wat staat: Zolang jij leeft, zal niemand bestand wees teen jou nie. Soos ek bij Moses was, so sal ek bij jou wees. Ek sal jou nie in die steek laat nie, jou nie verlaat nie. Wees sterk, wees vastberaden, want jij moet hierdie volk die land in besit laat neem, wat ek met de eed aan jullie voorvaders beloof het. Hoor vanochtend aan diezelfde God, wat die Joshua gesê het, ek los jou nie alleen nie. Is diezelfde God, wat vanochtend ook voor ons sê, ek los jou nie alleen nie. Ek is bij jou, ek is met jou. Vrienden, mag jij een ongelooflike week hê. Mag dit een week wees van getuienis, van Godse ingrypen. Mag het een getuienis wees van God wat met jou is. Soos Hendrik voor ons gister gesê het, God wat saam met ons stap, God wat elke dag bij ons is. Vrienden, hey, een lekker dag. Ons sien mekaar weer morgenochtend. En Cerise, jij het bygekom, welkom, welkom. Stuur groete asseblief. Vrienden, lekker week. Ons sien julle weer morgenochtend, selfde tyd, selfde plek. Lekker maandag julle.